Ek sien in my geest die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat te lief oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof om, loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Kom deel. Tegen bij Gesinskerk, ons is steeds hier bij Klein Roosboom, prachtige staproutes wat ek vir julle genoem het. En ek en Winnie is bezig om weer hier in een wingerd, hierdie keer is nou maar een wingerd gekies. En ons kyk naar die thema wingerd in die skrif, en kyk of daar van ons kostbare waarhede daar is, wat ons kan uithaal, en so met mekaar deel. Terwyl die Here seën vanavond vir ons, ons gaan een gedeelte lees uit Hooglied. En ek wil vir julle sê, wees versigtig met Hooglied. Daar is een ouderdomsbeperking op Hooglied. En onthou net, as jou dochter en haar kerel of jou sê, ma, vanavond bestudeer ons Hooglied, dan is jy bekommerd daaroor. So as een beperking daar, mense moet baie versigtig lees. In elk geval, daar in hoofstuk 2 lees ons hoe die vrou haar man beskryf, kom ons sê die kerel of die persoon vir wie sy lief is, dan word daar baie interessante tekst so tussenin gesit. Daar in 2 vers 15 lees ons die volgende: vang vir ons die jakkelsies, die klein jakkelsies, wat die wingerde verniel, ons wingerde wat al bot. Nou ons weet, die segspreek sê mos, ons moet oppas vir die klein jakkelsie, want is eintlik hulle wat die wingerd verniel. Wil ek maar net sê vanavond, as ek dink daaraan, kom eens kyk na dingetjies in ons lewens wat irriteer, geestelik irriteer en skade veroorsaak in ons verhouding met God en met mense. Dis die klein dingetjies wat saak maak. Ek het hier geskryf en gesê die volgende, ek sê dit is die klein dingetjies wat die hart wen of die hart breek. Dis die klein dingetjies waarop ons let, wat ons vir mekaar doen, wat beteken jy baie waardevol en kostbaar kan wees. Maar vriende, is ook die klein dingetjies wat ons verwaardeloos, wat belangrik is, wat skade veroorsaak. Want ek kom by die Here, kyk na die klein dingetjies wat jy beteken jy ignoreer, wat skade veroorsaak, jy ignoreer dit. Kom ons fokus op dit, wat skade veroorsaak, en ons kry dit uit ons lewens uit weg. Vang hy jakkelsies, maak hulle by mekaar. Amper so Simpson was daai 300 gevang het daar in die landerie ingestel. Die onthuid was daai vakkers vastgemaak aan hulle sterte. Ons moet daai goed met ons vastvat. En ons vraag dat die Here ons die wysheid sê. Jy mag die Here vir jy seën met hierdie gedagte vanaand. Kom ons bid net saam. En die Here soek om belei ons dat u vir ons sal help. Om ook in hierdie dag u te verheerlik. U wat vir ons by mekaar gemaakt het. En vir ons gesê het, ons is kostbaar vir u. Dat ons sal let op die dingetjies wat skade veroorsaak het. Dat ons gefokus sal wees op u. Ons is so vastgevang in hierdie wêreld en dinge wat ons aandag wil wegtrek van u af. En nou het ons die voorreg vanavond verontrustend stil te word en net na onsself in die spieël te kyk en te sê, Christus, die dinge nog reg. Wat van daai dingetjie wat u vandag gedoen het? Daai storie het skeef geloop het. Daai skewe antwoord wat u gegee het. Miskien het vir jou nie saak gemaak, maar Here, kom praat met my daaroor. Kom praat met ons oor die goed wat ons sê en doen wat skade veroorsaak. En help ons om u te verheerlik. En kinders te wees, Here, waarop u trots kan wees. Help vir ons om ligdraers te wees, soos al gesê het, dat ons die evangelie sal uitdra tot eer van u naam. Sonder dat daar goedjies is, wat ons poetjie en ons laat twyfel en ons bekommerd maak en ons vreesvol. Eerboord aan u, seën my vriende, hulle luister vanaand. En help vir ons om gefokus te wees op u. Amen. Kyk maar daai dingetjies wat pla. Ek kan dit nie aan die openbaar nie, maar Heilige Gees praat al lank al met jou oor daai goed. Jy weet wat jy moet doen. Miskien met jou verskonings en die redes begin verdwyn. Doen net wat God sê en verheerlik sy naam. Raak ontslaa van daai jakkalsies in jou lewe. Ek sê hierdie was deel 3 van 4. Volgende week is die laaste ene. Baie dankie dat julle ons ondersteun en baie seën in hierdie week.
en mag die Here vir onderneem. Tot ziens. Soos die Here wil ons volgende week mekaar sien. Tot ziens. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat lief oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof om, loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Kom deel, kom deel nou in ons lof. Say.